was a gun. I'm not voting. If we want to build our nation. The problem with the Somalians. Just want to experience something else than a black man. Move on, move Can't be like a horse with blinkers on. Honestly say, I was about to have sex and then I pulled crap, up. but it's nice. Hi, I'm Firoza Morris. I'm a community worker and I live in Hanover Park. Hi, I'm Annie Houston. I'm a community worker and I live in Hanover Park. Hi, I'm Radia Benjamin. I'm a housewife and I'm living in Hanover Park. I'm Carol Swartz and I'm a home executive and I'm staying in Hanover Park. I'm Ralia Olsen. I'm a community worker and I'm living in Hanover Park. Hi, I'm Rochelle Peterson. I'm a caregiver. I live in Hanover Park. There's a lot of single parents in Hanover Park, especially single mothers. You get a very few single fathers in Hanover Park because they just take another wife and everything's done. But the single mothers in Hanover Park are raising boys. Now, they don't have that, I won't say fortitude, but they don't have that all that time to spend with that boy, to mold that boy, because you need to work, you need to provide. You need to provide for that children that's at home. I lost my husband now 7 months ago, but there was rules in my house, and now that my son's father is not there anymore, he actually tries luck, and every time he want to tell me, you're not like my father. But I think to myself, no man, I'm not going to allow you to talk to me like that. We as women, we're supposed to take our stand. And I said to you, you know what, Kenan, your father is not here anymore. I'm here. I'm your mother and you need to respect me the way you respect him. And as long as you live in this house, you're going to obey my rules. And I mean, he also have friends that want try to influence him. But the thing is this, we as mother, we have the power to raise our children the way they should grow up. And I said to him, life is all about choices. You don't do what other people do. You do what is right in the eyes of God. Children, especially boys, are so easily influenced by the gangsterism, by drugs in our community. So they grow up with that. So by the time, like I've learned with my son, by the time I've realized, but my son is not going to school, he's grade 10. Where do you go if you don't go to school? So I found out at a later stage now, you're banking and you're on drugs. So, but it was too late because I was more in work than at home. So when I realized it was too late, he was already hooked on drugs and almost in a gang, but I had to give up my job. So to mold that child back, to bring that child back into, you understand? So where the father would have been there to support and to, something not right with this child. We must, I'm going to talk over Afrikaans now. Ons moet ons kinders in die weë van die Here groot maak. Want sonder die Here sal ons dit nooit maak nie. Ons sien nie buitekant hoe die gangsters ons kinders wil influence. Because he said to me, Mommy, that man on the corner, he said to me, I can buy for you a pair of Nikes if you join us. And he said, no, I will never be a gangster. And he said, he remember my words. Life is all about choices. Yes. So, I mean, everybody... En in vandag se lewe het elke kind 'n choice. Is nie soos deesdae wat jy kon gesê het, maar ek het 'n choice gehad, ek moes dit gedoen het. Because in vandag se lewe kan die jong manne en jong kinders kan sien, niemand hy is verkeerd. Hulle weet wat is reg en wat is verkeerd. So, jy kan vir hulle leer in die huis in. Want soos ek groot gemaak het, my ma vir my gesê altyd, jou kind is net jou kind as jou kind in jou huis is met jou. As hy kind na buite is, jy kan nie 24/7 met jou jongetjie kind na buite wees nie. En vir 'n single parent, sy's in die week uit die week, like soos ek in most of my life het ek net night shift gewerk. So as ek deur die dag, as hy in die skool, ek het hom, dankie Here, ek hom deurgedra dat hy matriek. Uit matriek het was hy onmiddellik in 'n week. En wat hy nou begin te week is daar waar het nou kom wat hy sy pa nou vir hom sê, niemand, as jy voel jy wil nie gaan week, moet jy nie gaan week. En hy is boek aan my kop nou weer, hy is nou weer boek aan my rules. Ek is 'n mens wat baie lief is vir loop. Loop is my passie. En soos ek loop in die gemeenskap, het ek dit ook al gesien dat baie van ons as ouers is soms ook te be blame vir ons kinders se dinge. Want ek het al gesien hoe seunskinders trokke rok
mense roep en die ma accept wat die kind huis toe bring. Ons kinders hier in Hanover Park ook sometimes self to blame is vir waar hulle ingaan. Because geen ouer maak hulle kinders groot om 'n next persoon se kind dood te gaan skiet om 'n gangster te join om whatever nie. Maar van my point of view sal ek sê, soos ek vir ons kleintjies altyd sê, kinders groei op, hulle sien wat vir hulle gebeur. Gangsters kan nie daar so stap nie, gangsters kan nie hiertoe stap nie, gangsters kan nie daartoe stap nie, because aan die kant is jou enemy en die kant is jou enemy, sy gaan seker hê. Hier groei ons kinders op en hulle gaan in die feel. Because hulle kan nou sê, sommige kinders aan ons, sy ouers miskien nie by die mens om vir hom die tekens te koop of om vir my dress te koop of whatever nie. Nou, om aan te kan trek en ook om my vriende te kan join in die wat hulle is, gaan ek maar in hierdie feeling om mense dood te gaan skiet, sodat die baas van die gang ook vir my kan dress soos hulle gedres is. Baie van ons se boys doen die. Because hulle voel, hulle ouer kan dit nie vir hulle doen, dis so die persoon wat dit vir hulle gaan doen, hulle gaan maar net met die waar hulle die beste kan kry. Dit is ook baie vergeet. Soms moet ons as vroue ook ons hand aan eie boesem slaan. Dan dis maans wat hulle kinders ook encourage. Dan die ma is op die dranklyn of die ma drak saam met ek het 'n geval waar in Atlantis waar ek 'n klein kind het wat saam met 'n klein seun wat saam met sy ma drak. En hy het verlede jaar Januarie het hy uit die tronk uit gekom uit Mamasbury uit. Sy ma en hy drak saam. En as hy in die nag die mense se huise gaan inbreek, dan die mense staan op, hulle sien wettiglik dit is hy. En die mense sien, daar's mense wat sien waarmee hy besig is, maar as die betrokke mense kom en sy ma kom konfront, dan skel sy saam met haar seun die mense uit. Sy stry, sy laat hom by die voordeur inkom met die goed, en as die polisie kom, dan laat sy hom agteruit. Sy doen die dinge saam met hom, because sy benefit van dit wat hy doen, wat hy steel en mense se huise inbreek. It really starts by the mother. She's supposed to set boundaries from a very young age, and he will grow up like my son. I have 3 children. I used to learn them everything, but my boy, because he was the baby, I do all the work for him, and now that he's 16 years old, he don't want to wash his socks. Who's to be blamed? I'm to be blamed. Because I let these sisters do his washing, everything for him. But I said to him still, when you grow older, you want your children to do what I expect you to do. So you need to start changing. But it's not too late to start changing. You can start. You're 16 years old, you're not 21 yet. So you can change. If you want your children to be better than you, then you must change. Ek het altyd proud gevoel van my seun. Ek kan baie goed van my oorlede seun praat. Dat hy was vir my 'n bittere kind in die huis as wat my dogter gewees het. Want hy het selfs brood geknie. Hy het selfs brood geknie. My suster het gewerk, hy het gebly by my suster in Atlanta. Sy was geskei van haar man en sy het nagskof gewerk en sy 3 dogters gehad wat moet skool toe gegaan het soggens. En hy het hulle, die 3 meisiekinders, hy het hulle hare gevleg. Hy het gedoen wat enige meisiekind sou gedoen het en ek het hom so geleer. Hy was 'n ware man. Want 'n man moet nie net daar wees vir 'n vrou om uit te stap, brood te gaan verdien nie, brood op die tafel te sit. Hy moet daar wees om die plek van 'n vrou ook te kan volstaan as sy vrou die dag miskien siek is, raak, of die vrou gaan dood en jy word wees agtergelaat met die kinders, dan jy moet independent kan wees as 'n man. Jy kan dinge doen vir jou kinders. I have a son, he's 24 years old, he was on drugs, that boy that dropped out of school. Hy maak my, ek weet, hy maak my skoon. Hy was goed als spoele teen en hang het my net so op die lyn as you said hang the washing this years. Just so sick. Die rinse het, I forgot, maar sy rinse het stil. Maar hy was hom. Ja. En hy maak so kwai op, sonder dat ek vir hom moet sê. So uiteindelik, het hang van die ma af, 'n mens moet jou kind leer van, al is hy hoog, hy kan nog gedraai word. Dink ons nou nie is, omdat ons kinders die oudste is,
Nou moet die oudste meer responsible is. Because het was met my geval, so ek was die oudste, so ek moet alles gedoen het. Nou die kinders wat jonger is, word meer gespoil. Verstaan nie? Nou, ek dink dit is die geval, ons, soos die jare nou aangegaan het, soos die jare aangaan, realize ons het gefouteer. Ons as mans het gefouteer. Maar het is nog niet te laat, because ek, as die oudste, moet alles gedoen het, die anders moet niks gedoen het, die nou, sukkel hulle. My suster sukkel eintlik nou, om hulle kinders te help, because ek moet alles gedoen het. My ma het nooit toegelaat dat die anders werkie. So ons moet laat, allemaal even up is. As die een moet opwas, dan moet die ander nie opwas, ons moet ons kinders leer, van kleins af, was jou soekies. Ja, kind moet het deel het om te werk. En ek dink het begin richtig waar in die huis in. In die huis, ja. Ja. Ja, ek het 3 boys gehad, van die vorige, van die huwelikie. Toe het ek 3 boys gehad, en die 3 boys kan ek sê, hulle het geken van opwas, huis skoonmaak, hulle het even was ook te gewas. Het hulle gedoen. Ek kan miskien uitgaan het, as ek terugkom, as hulle klaar alles gedoen, die huis skoon gemaakt. Maar die huwelijk wat ek nou het, oh, lieve Jesus, Here, ek het een meisiekind wat baie lui is, gevaarlik lui is. Van my point of view, waar ek ook ouer is, baie jong ouer, ek is ook maar 'n 10, ek sal ook maar sê, my siapa jong maak ook, want ek is 29, word 30, maak 4 kinders groot. En het is ook zwaar om 4 kinders groot te maken, because zij het nie ander inkomsten nie. Zij leven ook maar net van die gouvernementsgeld, die sassa geld, wat zij elke maand inkrijgt. En zij kan ook niet bij andere mensen gaan en niks zoals ze die gaat kloppen en gaat vragen of hij persoon niet veel kan lenen of hij persoon niet veel kan genieten, because zij die week waar hij persoon kan terugbetalen. En paans, zoals mijn kinders pa, dan ook in zulke gevallen, waar, zoals mijn oudste 2 kinders, wat op school is, hulle het ook functions waar hulle ook uitgaat en whatever niet. Zij willen ook kinders bij elke activity laat deelnemen en wat, maar zij zoeken altijd bij die mensen. So ik zal zeggen, van mijn point of view, ik heb nou niet boys, ik heb net girls, maar het is ook zwaar om van hulle groot te maken en om bij te houden bij die fonds van hulle. So it's very difficult for us women to stand alone and to guide our boys, especially our boys, because they get so easily influenced and they grow up with that attitude, with that mannerism to become drug addicts, or what kind of father are they going to be to their sons? So it's a cycle that's going on. If we don't put a stop to it, it's just continuing. My dream is that people should react on that phrase that says your child is my child, and they need to help each other's children for the sake of the little ones that still needs to grow up in the future. My dream is for people to feel free in Hanover Park and for men to become real men. My dream is for fathers to take back their parenthood as fathers for this community, so that their children can rear their children in the right way. My dream is for Hanover Park to become a better place, to stop the abuse against women, and men to stand up for their children and become a father to each and every child that needs them, because a child needs a father figure in their lives. My dream is for a gun-free, safe Hanover Park, equal rights for men and women, and that's basically it. My dream is that the government must do something to end this drug merchants, do something to them, because our society is so bad just because of the drugs, because from the drugs it's go to the gunshots and all the violence. If the government can just step in, please. Yeah, Z, you should ever sit and talk with people, or else take a walk and create a straight talk. Talk what is nice, it will make you feel stronger. Listen what is right and say what is wrong. You should ever sit and talk with people, or else take a walk and create a straight talk. Talk what is nice, it will make you feel stronger. Listen what is right and say what is wrong.